Gebruik die luistervaardighede 1 tot 7 vir die beginklanke oefeninge. Werkvel kan afgelaai word van www.leerafrikaans123.co.za. Almal staan nou agter julle stoele. Staan saggies op en staan agter jou stoel. Sit jou hande langs jou sye. Skryf die beginklank van elke woord in die blokkie voor die prentjie. Ons begin by die eerste ry. Watter prentjie sien jy eerste? Dit is 'n beer. Met watter klankie begin die woordjie beer? Dis reg, dit is 'n b. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die beer. Watter prentjie sien jy tweede? Dit is 'n vis. Met watter klankie begin die woordjie vis? Dit is reg, dit is 'n f. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die vis. Ons kyk nou na die derde prentjie.
Wat is dit? Dit is 'n skoen. Waarmee begin die woordjie? Met watter klankie? Dit begin met 'n s. Skryf die klankie in die blokkie voor die skoen. Nou gaan ons na die tweede ry. Watter prentjie sien jy eerste? Dit is 'n tol. Met watter klankie begin die woordjie tol? Dit begin met 'n, dis reg, met 'n t. Skryf die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou gaan ons na die tweede prentjie kyk. Wat sien jy daar? Dit is 'n kat. Met watter klankie begin die woordjie kat? Dit begin met 'n, dis reg, dit begin met 'n k. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die kat. Gaan ons na die derde prentjie. Wat sien ons daar? Dit is 'n hark. Met watter klankie begin die woordjie hark? Dit is reg, dit begin met 'n h. Skryf die h in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die derde ry. Watter prentjie sien jy eerste? Dit is 'n kar. Met watter klankie begin die woordjie kar? Dit is reg, dit begin met 'n k. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die kar. Nou gaan ons na die tweede prentjie. Dit is 'n hamer. Hamer. Met watter klankie begin die woordjie hamer? Dit is reg, dit begin met 'n h. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou gaan ons na die derde prentjie. Wat sien jy daar? Dit is 'n slak. Met watter klankie begin die woordjie slak? Dit is reg, dit begin met 'n s. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die vierde ry. Kom ons kyk na die eerste prentjie. Dit is 'n mop. Mop. Met watter klankie begin die woordjie? Dit is reg, dit begin met 'n m. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die
tweede prentjie. Wat sien jy daar? Dit is 'n pet. Pet. Met watter klankie begin die woordjie pet? Dit is reg, dit begin met 'n p. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die derde prentjie. Wat sien jy daar? Dit is 'n ster. Met watter klankie begin die woordjie? Dit begin met 'n. Dit is reg, dit begin met 'n s. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die 5de ry. Kom ons kyk na die eerste prentjie. Dit is 'n bok. Bok. Met watter klankie begin die woordjie bok? Dit is reg, dit begin met 'n b. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Kom ons kyk na die tweede prentjie. Dit is 'n papiersak. Met watter klankie begin dit? Dit begin met 'n p. Papiersak. P. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die derde prentjie in die ry. Dit is 'n slot. Met watter klankie begin die woordjie slot? Dit begin met 'n. Dit is reg, dit begin met 'n s. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die 6de ry. Watter prentjie sien jy eerste? Dit is 'n borslap. 'n borslap. Met watter klankie begin dit? Dit begin met 'n. Dis reg, dit begin met 'n b. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Goed, nou is ons by die tweede prentjie. Wat sien jy? Dit is 'n goed. Met watter klankie begin die woordjie goed? Dit is reg, dit begin met 'n h. Skryf nou die h in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die derde prentjie. Wat sien jy? Dit is mans. Mans. Met watter klankie begin dit? Dis reg, dit begin met 'n m. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die 7de ry, die laaste rytjie. Watter prentjie sien jy eerste? Dit is 'n rok. Met watter klankie begin die woordjie rok? Dit begin met 'n. Dit is reg, 'n r. Skryf nou die klankie in die blokkie voor die prentjie.
Nou is ons by die tweede prentjie. Wat sien jy? Dit is 'n kat. Waarmee begin die woordjie kat? Met watter klankie? Dit is reg, dit begin met 'n k. Skryf nou die k in die blokkie voor die prentjie. Nou is ons by die heel laaste prentjie. Die derde prentjie in die 7de ry. Dit is 'n blokkie. Dit is 'n blokkie. Met watter klankie begin dit? Dit is reg, dit begin met 'n b. Skryf nou die b in die blokkie voor die prentjie.